moslie som uit Genesis 2. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas sodat die mens se lewende siel geword. Ook het die Here God 'n tuin geplant in Eden in die ooste en daar aan die mens wat hy geformeer het 'n plek gegee. En die Here God het allerhande bome uit die grond laat uitspruit, begeerlik om te sien, goed om van te eet, ook die boom van die lewe in die middel van die tuin en die boom van kennis van goed en kwaad. Toe die Here God die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak, En die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê van al die bome van die tuin mag jy vry eet maar van die boom van kennis van goed en kwaad daarvan mag jy nie eet nie want die dag as jy daarvan eet sal jy sekerlik sterwe tot sover As jy al ooit op 'n plek 'n wonderlike plek wat jou betower het dalk op 'n vakansie Gaan vir oomblikke terug na daai plek toe. Wat was dit? Wat was dit? Dit was die mense. Hulle was so vriendelik. Hulle het tyd gehad. Hulle was respectful. Op 'n pad het hulle jou voorkeur gegee. Die plek was so mooi. Die bome, die natuur. Alles was net goed gewees. Nog vir lank het jy beteken om na daai plek toe te gaan, dalk het dit jou vakansieplek geword. Ehm um, ons maak 'n fout as ons dink dis net die plek wat ons betower. Navorsing en mensvat belangstelling in ervaring het gevind dat dit baie meer te doen het met jou as die plek waar jy is. Jy het in jou binnekant, in jou innerlike spasie gevind Daar was tyd geweest. Jy was nie weer gedruk met deadlines en goed wat jy moes doen nie. Jy was meer so bekommerd en behept met goed wat moet uitwerk nie. So jy het plek gehad. Jy was meer oop en leeg geweest. Wat jou wakker gemaak het vir die oomblik en jou laat besef het en jou oop gemaak het sodat jy kon waarneem wat regtig is, want ons is geneig om te kyk soos wat ons is. Ek meen dis wat Paulus vir Titus sê in Titus 1:15 dat vir hulle wat rein is, is alles rein. Soos wat jy is, so kyk jy. Ons sien nie altyd wat is nie. Ons sien soos wat ons is. En jou gemoed was net op 'n ander plek. En daarom kon jy sien en dan sal natuurlik die ander groot probleem van kondisionering. Jy sien nie meer die boom by jou hek in die huis as jy inkom nie. Want dis elke dag, jy raak gewoond daaraan. Jy sny dit uit. Nou was alles vir jou nuut gewees op die plek waar jy was. En dit was anders gewees. En nou is dit vir jou 'n wonderlike plek. Hoe sal dit wees as ons kan ontwaak tot die plek waar ons nou is? Ek dink dis 'n iets van Genesis vir ons sê. Daar is 'n wonderlike plek. En jy kan soheen toe gaan, maar die plek is presies waar jy is. Ons het twee groot uitnodigings in hierdie gedeelte wat ons gelees het, hierdie boek van Genesis. Kyk om jou. Kyk om jou. God het jou geformeer en hy het jou 'n plek gegee. Kom ons koms dink net 'n bietjie na oor hierdie woorde. Hy het my gemaak. En hy het vir my lewe gegee wat sal plaasvind op 'n plek. Jy het die grootste geskenk ontvang wat jy ooit kan ontvang. Die geskenk van die lewe by God. As jy nie bestaan het nie, maak niks saak nie, jy kan nie niks ontvang nie. Maar jy is. In hier sê wil sê Jakobus 2:18 het hy jou voortgebring. Hy het begeer te gehad om jou te skep. Hy het gedink aan jou en hy het vir jou lewe gegee. Wie is waar hy is alles wat jy het. Hy het jou geslag bepaal. Hy het vir jou ouers gegee. Hy het jou familie gegee. Dit het alles te doen met wie jy is en waar jy is. Dit het alles te doen met jou lewe. Dit is totaal buite jou hand gewees. Jou geslag, jou, jou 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 tribe, jou stam, jou nasie, jou taal, jou velkleur. Dit is alles gegee vir jou en en daar is 'n in, in in hierdie bestaan van jou 'n baie groot onsigbare deel ook Ek weet in genesis sê die aarde die wêreld geword wat bestaan uit 'n klomp wêrelde dink 'n bietjie saam met my daaroor adem en eva kom by mekaar en hulle ken mekaar hulle gaan slaap saam dis die wêreld van romanse dis die wêreld van seks En hulle kry kinders, 'n familie kom tot stand. En en hierdie familie ehm um, verskil baie van mekaar. Abel word 'n veeherder, Cain word 'n boer. Hulle dit is verskillende wêrelde wat hulle betree. Hulle bly in dieselfde huis, hulle deel 'n groot deel van hulle wêreld stem ooreen, maar die wêreld van landbou is so anders as die wêreld van diere. En ons leef in 'n klomp wêre, ekonomiese wêreld, ek politiese wêreld, 'n tand heel medisinale, psigiese. Ons wêreld is so groot. Kry jy vir 'n oomblik 'n gevoel van die wêreld waarin jy leef. In elke een van hierdie wêrelde het bepaalde 'n waardes, 'n klem wat hulle sit op iets en 'n manier waarop hulle dinge noem, ons noem dit kultuur. Alles hierdie noem ons die uitbreiding en die ontwikkeling hiervan die beskawing en dis waar jy leef jy het 'n wêreld waarin jy leef nou 'n spesifieke plek en dis vir jou gegee kan jy dit aanvaar daar's iets in ons wat nie wil weet wie ons is nie daar's iets in ons wat nie wil weet waar ons is nie en tog is dit vir ons gegee Luister na hierdie woorde van Paulus in Korintië. Hy sê: "And don't be wishing you were someplace else or with someone else. Where you are right now is God's place for you. Love and obey and love and believe right there." Dit is die uitnodiging van die Here. Ehm um, Vader Antoni is gesê Wat moet ek doen om die Here te behaag? En Antonius se antwoord was die woestynvader. Hy sê lewe altyd met 'n bewussyn van die Here, doen wat die skrifte vir jou sê en moenie maklik weggaan van die plek af waar jy is nie. Dis groot woorde. Antonius self hierdie stad verlaat, in die woestyn gaan bly in afsondering. En duisende pelgrims het hom gevolg in hierdie ding wat hy gedoen het. Maar tog sê hy, moet dit nie maklik doen nie. En is 'n groot ding in ons lewe dat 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 ons moet kan onderskei wat vir ons gegee is, waar ons is en ook wat ons kan verander en moet verander. Dit gaan nie net oor wat jy kan verander en verander dan nie. Moet jy dit verander? Is dit beter om dit te verander? Dit is dis nie 'n onbelang 'n onbelangrike besluit nou groot ding in jou nie. Aanvaar eers waar God jou geplaas het. Kry wortels, leef jou lewe want as jy dit nie doen nie, gaan jy nooit jooi wees nie, jy gaan nooit jy kan word want dit is gegee vir jou. Sien, so, en jy sal ontdek want as jy dit nie doen nie, die eerste ding nie, kan jy nie teemwoorde wees nie. Waar jy ook al gaan, gaan jy nie geluk aanvind nie want waar jy ook al gaan is jy En as jy jouself nie kan aanvaar in wat jy het en is nie, gaan jy nêrens dit kan regkry nie. So dis eers aanvaar. Maar hier is 'n groot ding wat jy gaan ontdek waar jy ook al gaan. Dis nie net alles wonderlik nie. Daar is ook baie pyn. Daar is ook baie sleg, net soos in jou. Jy's jy's die beeld van God. Maar dis ook sondig. Daar's ook pyn by jou en so sê dit ook met die wêreld waarin ons leef. Ons leef nou oos van Eden. In dit is Genesis 3:22 en 23 en dit is 'n verwysing na die, na die ehm um, sondeval in die Engels original sin wat plaasgevind en daar daar's volume is daaroor geskryf. Ons ek 'n paar sinne daaroor kan sê en vergewe my want dit is dit dit is definitief doen nie reg aan hierdie hele idee en gebeure nie is dat ons en die wêreld diep geraak is deur die eerste sonde wat plaasgevind het. En die essensie van wat daar gebeur het is presies vandag nog in hierdie selle. Adam en Eva kry alles wat hulle nodig het om te lewe. Hulle groot taak is nie om dit te gaan vat nie, maar is net om dit te ontvang. En daar's 'n boom in die middel en hulle mag nie van daai boom eet nie. En dis die boom van kennis van goed en kwaad en dit maak dadelik vrae los. Hoekom sake kompliseer? Hoekom geen boom nie? Dan sal ons nou nie 'n kans om iets verkeerd te doen nie. Maar dan as ons nie soos God nie, dan kan ons nie kies nie. Dan kom ons nie lief hê nie want liefde behels altyd 'n keuse. Anders is dit nie liefde nie. Ek moet kan kies. En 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 nou word hulle die keuse gegee boom van goed en kwaad moet ons nie weet wat reg en verkeerd nie ons moet jammer daar's twee maniere om te weet deur ondervinding self of deur kennis deur vertroue so God het hulle gemaak en gesê alles word vir julle gegee ontvang dit net en vertrou my wees afhanklik van my moenie my plek neem nie ek weet wat die lewe is en ek gee dit vir julle nou deur deur van die boom te eet het hulle besluit maar ek wil jiself. Ek gaan vat en ek weet self wat die beste is vir my lewe en ek wil ken deur ervaring. Vat byvoorbeeld 'n uh, baie gevaarlike virus soos Ebola. Sal jy Ebola wou optel? Sy so enige virus wil kry om te kan sê, maar nou ek het ek dit ondervind en ek weet nou wat hierdie virus behels. Jy gaan dit nie maak nie, jy gaan sterf. Ek vind uit wat die virus is, vermy dit. <laughs> Moenie dit doen nie hierd. Ons ons leef in 'n baie interessante tyd. Ons leef met FOMO, fear of missing out. Vandag is ons nie bang vir ervaring nie. Ag ek sê so enigiets doen, want ek wil ook weet hoe dit ess en of dit vir my is of nie. In die middeleeuwe was dit presies die teenoorgestelde. Daar was 'n versigtigheid, 'n respek vir ervaring. Want wie weet wat dit aan jou kan doen? Ongelukkig baie geestesstoestandes van toe te skryf aan verkeerde dade wat hulle gedoen het, maar dit het hulle weer home versigtig gemaak. Want ervaring kan jou dood maak. Ervaring kan jou siel vernietig. Vergifnis is nie die groot issue nie. Jy kan vergewe word soos die misdader in die kruis. Jy's vergewe, maar weet jy wat? Jy gaan nog steeds aan die kruis hang en sterf en betaal vir dit wat jy gedoen het, die effek van dit wat jy gedoen het op jou en jy gaan sterf en dis wat presies gebeur het. Ons sal self ondervind, hulle ervaar wat is verkeerd en skielik word sterf hulle. Hulle sny af, dis wat die woord letterlik beteken van God af. Do hulle van God af sny, sny hulle van hulle self af. Skielik is al onmunte se mekaar, hulle sny af te se mekaar. Hulle sny in die natuur en die koneksie met die natuur is nie meer daar nie maar die beeld van god word nie vernietig in hulle nie want daar is ook 'n oorspronklike seën voor die oorspronklike sondeval hulle wil nog steeds weet hulle is rasionele wesens hulle is sosiaal hulle wil nog steeds koneksie maak hulle wil lief hê hulle wil skep hulle wil tot stand bring hulle wil vir ewig bly lewe want dit is in die diepst van ons almal vasgelê om dit so te verduidelik seesloos en dis my verduideliking en verstaan van wat hy sê. So vergewe my as dit nie heeltemal reg verstaan. Hy sê as jy haar hart gevind het en iets van jou hart begin verstaan, dan sê jy agterkom, daar's begeertes en verlange in jou wat niks in hierdie wêreld kan stil maak nie. En as jy maar ons gaan probeer en ons gaan uitstrek dis die beeld in Genesis 3 vers 22 wat sê God sê as jy maar net nie uitgestrek het en gevat het nie want jy moes eintlik net jou hande oop gemaak het en ontvang het maar nou dat jy gevat en jy het geëet dan gaan jy uitvind dit bring skeiding mee dit kan nie vervul nie Dit kan nie sonder my nie. Dit kan nie sonder 'n koneksie, 'n vertroue, 'n oorgawe aan my gebeur nie. En jy gaan vinnig teleurgesteld wees dat hierdie verlange in jou kan nie vervul word nie. Jy gaan op 'n witbrood gaan en jy gaan opgewonde wees. Jy gaan gestimuleer word. Jy gaan sê uiteindelik ek het dit gevind. Dit is so met 'n nuwe verhouding, dit is so met 'n nuwe werk, dit is so met 'n nuwe plek waar jy gaan bly, met 'n nuwe kar wat jy kry. Alles wat nuut is is wonderlik vir 'n rukkie maar dan kom jy te teleurstelling want dit kan nie vir jou gee waarna jy soek nie en wat doen ons met die teleurstelling of jy verwy dit jouself hoe kon ek so dom gewees het ek moes dit gesien het ek moes dit beter uitgekyk het ek het 'n swak besluit geneem of jy blameer die ander persoon of die ander situasie hoekom gee jy dit nie vir my nie maar ek kan nie want jy verwy dit hulle die regering, die jou lewensmaat, die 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 besigheid, die ekonomie, dit dit skink, dit, dit en wat gebeur? Jy kry nie die lewe nie. Jy leef in eensaamheid en skeiding. Daar's nie koneksie nie. Dis veroorsaak is die oorsaak van al die pyn in die wêreld, sê Jakobus, Jakobus 1. Uh, Jakobus 4 vers 1 en 2. As jy waar kom oorlog vandaan? Waar kom al hierdie vegterye met mekaar vandaan? Dis omdat ons behep is en wil hê ons wil kry en ons sal enigiets doen om dit in hulle hande te kry. Ons sal ontslae raak van mekaar dat ek dit kan kry. Maar jy gaan net die lewe kry daar, die Heer nie. Dis die wêreld waarin ons leef. Dis ekelig, dis selfgesentreer, dis behep, dis in sonde om die woord te gebruik. Dis verkeerd, verbreek Allyk like die plek hoe mooi op vakansie. Daar's groot pyn op elke plek waarop jy gaan kom in die wêreld. En daar's werk nodig, daar's verandering nodig. Dis die wêreld waarin jy is. Die tweede groot uitnodiging is kyk in jou. Jy's geformeer en gestel om hierdie tae te bewerk en te bewaak hierdie wêreld waarin jy is bewerk hom. Nou kom ons dink aan die eerste oorspronklike werk wat daar was, tuinier. Wat is dit om te bewerk? Wel jy vat die rou materiaal wat daar is, die grond, die plante en wat as en, en jy verwerk dit. Jy herrangskik dit, jy bring dit op 'n ander manier bymekaar. En wat is die effek? Wonderlike vrug ek kry baie meer groente en vrugte. Die kleure kom al hoe beter uit deur die regte blomme en verskillende blomme bymekaar te bring. Dis 'n skouspel. Dis vreeslik goed. Dit is wat dit beteken om te skep. Dit laat my dink aan die ou monnik wat verantwoordelik was vir die tuin. En toe die vader, die groot hoofkom kuier, sê hy, hy gaan deur die plek, maar hy lê net klim op die wonderlike skepping en hoe wonderlik God is en kyk net hoe groei God en kyk net hierdie mooi tuin en hy voel maar ek het ook iets gedoen hier totat hy net langer kon hou nie en hy sê vir die ou vader vader jy moes hierdie plek gesien het toe dit net die Here sein was hoe eer mekaar het hy was ons is medewerkers ons kan skep en en dis wat alle werke behels konstruksie wat doen ons ek vervou bakstene met in in sement en ek bring alles bymekaar en ek en ek skep ek, ek heroorskik en ek bring 'n huis tot stand wat sekuriteit en gemak en beskerming bied. Maar is sy nou musiek? Wat doen ons? Ek vat verskillende klanke in ons sewe boek, ek verwerk dit. Ek sit dit bymekaar en wat kom tot stand? 'n wonderlike melody, 'n lied wat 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 spreek tot ons storievertelling in die filmbedryf byvoorbeeld. Wat doen ons? Ons vat ervaring råe materiaal van ervaring. En en dan sit ons dit in 'n narratief. Ons sit dit in 'n storie vorm. En ons het al hierdie genres, né, nee, wat tot stand kom maniere waarop jy dit bymekaar kan sit. En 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 die een genre uh og laat jou maak 'n maklike koneksie met liefde en laat vat jou net na al die liefde toe in jou lewe. Die ander ene verras jou. Oh, mens moet oppas wat moet jou gaan gebeur? Die ander een maak jou bang dis is is is, is verskriklik want jy aan wie jy net in gee kennis en dit bring sin in ons lewe. Dit bring vermaak in ons lewe. Dit dis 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 dit bevredig iets in ons. Ons maak die wêreld 'n beter plek daardeur. So so wat hoe werk jy? Wat is jou werk? Vergeet die potensiaal om dit te kan doen. Van die Here sê ek het jou gemaak. Ons moet nou kyk aan Cain en Abel, ons sien ons dadelik hy maak ons nie dieselfde nie. En in een opsig is ons presies dieselfde en in 'n opsig is ons verskriklik uniek. Hoekom is skaien getrek na die grond toe? Want wil hy die grond bewerk. Hoekom is Abel getrek na diere toe? Want ons noem dit jou passie. Jy die, jy kan jy help nie. Dit dit is wat jou opgewonde maak. Dit is waaraan jy belang stel. En dis iets wat jy kan doen. Is jou gawe sê so, so, jy het vermoëns wat uniek is ons noem dit gawes jy passies wat wat sake um instansies gebeure pyn in die wêreld wat jou aantrek en dit hou dikwels verband in waaraan jy blootgestel is en waartoe jy self gegaan het en dan het jy 'n persoonlikheid wat sê hoe jy dit gaan doen dis 'n wonderlike reis na selfontdekking. Toe en Paulus sê vir die Romeine in Romeine 12 dat een van die eerste stappe om die wil van God vir jou lewe uit te vind, hoe kom ek hier op hierdie plek? is om uit te vind wie jy is. Hy gee vir ons verskillende gawes. Ons moet besadig wees na die maat van die geloof, soos hy dit aan elkeen van ons toe beteel het. Ons het almal verskillende gawes. Jy's op 'n plek. Daar is pyn. Jy is 'n spesifieke mens met passies, persoonlikhede op hierdie spesifieke plek. As jy by die ware self kan uitkom, wat het ek regtig? Wat kan ek regtig? En jy sien die pyn en jy kan daai twee bymekaar uitbring. Het jy die roeping van die Here gevind vir jou lewe? het jy die wil van die Here gevind vir jou lewe? Het jy die sin van jou lewe ontdek? En jy word uitgenooi om op daardie reis te gaan. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie vir die wonderlike manier waarop U ons gemaak het. En dankie vir die plek wat U vir ons gegee het. Help ons om te aanvaar. Help ons om diep daarin te leef en te ontwaak aan die wonder van ons eie bestaan, wie ons is, wat 'n gawe ons het, wat ons passies is, wat ons persoonlikhede is. Help ons om te ontwaak vir hierdie wêreld waarin ons is, die die fisiese plek en en al hierdie wonderlike goed wat hier besig is om ons te gebeur. Help ons om ook om die pyn te kan sien. Help ons om hierdie prent bymekaar te bring dat u wil kan geskiet in die naam van Jesus. Amen. Ontvang die seën van die Here. Die genade van die Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Gees wees en bly met jou in hierdie week. Amen.